Hey, welkom terug op Nampo Park 2024. En het is altijd lekker om hier bij JB uit te vallen. Ons heb ik terug gesels wat hulle aanbied wie hulle is. Hulle het een nieuwe tak ook gemaakt, so dit kan ook in jou area wees. Ons gesels met Rocco en Rian. En Rian met twee A's. Ons gaan bietjie saam met hulle deurstap, kyk wat alles op die stalletjie is, wat hulle alles vir jou bied. En wie JB uit is, kom stap saam met my. Hierdie is een lekker ene. Môre Rocco, like it? Hallo Tinus, lekker dankie. Nee, goed dankie. Dit is altijd julle prop voor stalletjie, ek vir die mense wys. Hierdie stalletjie is gepak. So kom kyk net al die mooi goed wat hier is. Dit is 'n vol stalletjie. ons draai. JB, julle het nogal baie aangepas. Kom ons trap het gevinnig deur. Wat bied julle alles aan in 'n reeks van produkte? Kyk hoe Tinus. So JB is 'n relatiewe nuwe maatskappy. Jy weet, ons het in 2018 begin. Jy weet, en ons het regtig gaan sê ons wil fokus op 'n paar goeder wat belangrik is. Jy weet, ons wil fokus op diens. Diens, werkswinkel, weet, paar goedjies wat belangrik is, jy weet, en ek dink in die laaste 6 jaar het JB is nou nogal redelik sinonieme geword met diens, kwaliteit produk en jy weet, kwaliteit produk en 'n goeie prys. Ja, ok, julle het 'n klomp produk dat julle invoeg, kom ons praat van jou groter trekkers, jou meer bekende aan die Messi kant, maar ook aan die Taffy kant het julle 'n bietjie, kom ons sê, goedkoper reeks. Wat bied julle vir die ouens in die taal van die produkte reeks aan? So Tinus, op die trekkerkant begin ons so klein as 'n 16 kilowatt trekkerkie. Allei. Jy weet, en dan gaan ons op, jy weet, 16, 22, 35, 45, 55, 60, 68, 75, en dan, jy weet, van daar af op die groot kant, by al twee ons takke in Lichtenburg, en dan ons nuwe tak in Taalton, het ons die meisie reeks, jy weet, wat nou, obviously, tot 270, 280 kilowatt gaan. Okay. En dan werkswinkel gewys op al twee takke, werkswinkel onderdele op die meisies ook. En kom ons toch van die werkswinkel, diens, maak reg, verander, as iets verkeerd is, dat is belangrik. Dan trap jy deur na die nadiens by julle, is, ek weet, dit is by julle nogal belangrik, en dit is ook maar mense daar, en wat maar ver is van jou stere af, groot stere af, is maar belangrik dat jy die type diens kry, anders te vaar het lang. Verseker. Ok, dan het ons die tapkarre aan die kant, verste kant, dit is een baie, kom ons stap soms toe, dit is een baie gewilde ding, en dan ook julle waans, en hier soos, hier is een van julle beste verkopers. Ja, en binnen ja, in die JB is reeks. Dit is baie goed, dit Tinus. Jy weet, behalwe nou vir ons trekker werkswinkel, het ons aan so vervaardigings werkswinkel ook. Ja. Ek dink ander het hom al kom sien daar so by my. So, hy was aan die werkswinkel. So, ons by die 20 ton was self daar in Lichtenburg, en dan ook die 16 ton tapkar. So die 16 ton tapkar, jy is gesien as 'n gravity feed met 1 ower, en ons is nou bezig met die ontwikkeling op 'n 28 ton, ook 'n gravity feed. Hopelijk gaan ons om op die stroper eers iets wys. Die lekker ding vir my is, as iemand die ding self bou, kan hy jouself help as iets verkeerd gaan. Ja. Hoe werk julle waarborge op die goeders, as julle self bou? So al die goeders wat ons bou het 'n jaar waarborg op. Weet die tafeltjies het 3 jaar 2,500 ure waarborg. Ach, Tinus, jy weet, ek gebruik die goeders self ook. Ja. Weet, so, die tapkar, ek het so tapkar, ek gebruik ons self, ek weet wat moet kan en wat kan gaan, en ek weet waar so is, die eerste een het ek vir my gebou, weet, so, as al pijn is, dan weet ek waar om aan te spreek, en waar om recht te maak, 20 ton saaitipper, ek het ene, ek weet wat moet gebeur, ek weet hoe hy moet lyk, ek weet waar so kan iets fout gaan, en wat moet reg wees, en wat moet nie reg wees, waarmee jy sikkel, waarmee ek sikkel, ek laik om te sikkel, he. Ek kan sien, jy sikkel mens, nie. Ok, dan is altyd julle jou gewone spuite en jou implement, grondwerk implemente, jou harke, en die manne kan nie kom deurstap, en julle is altyd reg om 'n stukkie te onderhandel. Natuurlik, natuurlik. Ja, Tinus, ek sal sê, wat ons implemente reeks, is enige implement van 'n 16 kilowatt tot 'n 130 kilowatt. Daar is ons lekker gemakkelijk, is een lekker plek, ons implemente doen goed daar so. Ripperkies, offsets, strooiers, spreiers, sleepwaans, misstrooiers, eindelijk maar die hele pakkie. Weet, as daar iets is wat jy nodig het, dan gaan ons om seker hee. As jy kyk, ek gaan praat van julle Lichtenburg tak, hoe ver dien julle die mense in die area? Julle het nogal groot ja, voetspoor. Ons het een lekker wye area, so rondom Lichtenburg nogal redelik intensief, en op die oomblik op die werkswinkelkant is ons verste kliënt so 300 km ver. Ja, dis nie om die draai nie. Ja, dis nie om die draai nie. En dan, ons het dit goed gedink om ons nuwe Taalton tak oop te maak.
Daar's 'n ek dink daar's 'n groot behoefte daarso. Jy weet om om 'n keer in 'n diensaspek beter dienste of ek sal sê beter dienste. Ek sal sê 'n goeie dienste gaan lewer. Jy weet in daai area. Daar's definitief 'n behoefte. So ons het goed gedink om die taalkontak oop te maak. En ons aftrek is baie goed op die oomblik. Die navraag kom goed in. En ek nooi almal uit om ons tak te gaan besoek daar op Taalton. Ja, kyk, kom ons praat met die man van Taalton. Rian, hy klink soos die radio homself. So oud, soos oud raadloos. Rian, die lyk dinge. Nee, goed, dankie self, Dinus. Nee, baie goed, dankie. Dis mooi. Okay, goed, Rian, jy in die bestuur van dinge daar by die Taalton tak. Ek sien bestuur daar so. As ek daar verby ja, gaan sien ek julle werk lekker hard, stadjies is mooi uit mekaar uit. Hoe groot diens julle om julle area? Kyk, ons hardkap op hier staan, gaan kyk ons nou so 100 km radius rondom ons. So ons gaan tot Brits, Koster se kant toe en dan Kaapstad, Randfontein, Pretoria, daai hele Wesrand randgebied eintlik sal ek sê. Ja. Julle het nogal die hele area ook 'n bietjie reën gekry waar die ander manne dalk 'n bietjie dors was. So dit help ook 'n bietjie om die optimiste te kry en julle alles wat jy aan 'n tak bied julle. So julle kan die messies, taffies, stapkarre, alles spuite implemente alles waardeer. Die hele JBH reeks. En dan doen ons ook natuurlik, soos jy sê, die messies, ons is die messie handelaars, messie Ferguson handelaars in die area, Wesrand nou. En dan doen ons VMAX as ook Horse produkte. En dan die hele JBH en Taffy reeks. Dis kry. Ja. Okay, dan het jy natuurlik die werkswinkel en die nadiens doen ook natuurlik vir ons. Reg, ja, ek het 'n velddienste. Ons doen velddienste en dan het ons die werkswinkel by ons. En ja, ons werk nie net op baie produkte nie, ons werk op enige trekker, so John Deere, New Holland, wat ook al. Ons het part, ons hou die parte aan en ons doen werkswinkel werk. Kan ons enig wat ek enig nie by rokke gestop het, is hierdie manne, hierdie geelmasjiene, wat nie altyd bekend is saam met die JBH's en alles anders as rooi en oranje. Ja, dis reg, ja. Okay, vertel my 'n bietjie meer oor hulle. Kom, ek sê vir, dis 'n nuwe ding wat ons nou begin het, wat rokke hulle begin het, dis die Giants. Dis my louders. Waar kom hulle vandaan? Hulle kom smink maar van China af. Ja. En ja, dis goeie prys. Goeie prys. Baie meer dinge in die prys. Ja. En ek weet daar's 'n paar ouens wat daar's al heel wat ouens wat hulle inbring, maar ek dink hierdie is die beter produk vir die klomp. Okay, so dit is 'n bietjie beter. Waarvoor is hy net die front loader, maar hy het seker 'n paar ander funksies. Ja, hy het paar ander funksies. Ons gaan net om en kyk wat alles ek nog vat nie om en beweeg nie. Nee, dis reg. Wat is daai alletjie? Wat het ek moet ek alles hier om hom? Kyk. So kan sleep en die hele storie doen, maar is mos saak met jou front loader. Ja, front loader en dan het hy jou ander attachments wat jy kan bysit. Natuurlik jou vark en hark en bail grab, al die goedjies wat jy kan bysit op hom, ja. En jylle kan hierdie gitter self dien, selfs onderhou en het een waarborg in die goedjies? Ja, daar is een waarborg op hulle en dan ons hou die parte, trek die design self hou die parte en dan ons takke Lichtenburg en Taten. Ok, en jylle het al hele paar van die goedjies wat daar kloop self en ek neem aan as ek vir Rokke ken het al self ene probeer daar op die plaas. Ja, ja, kijk, hulle is redelijk niet nog, so ek is seker of Rokke al een van hulle self op die plaas het, so, maar hulle is een nieuwe product wat ingekom het, so hulle is redelijk niet. Ek self het nog hier van hulle op taalte nie, my voorraad seker nog op pad daai kant toe, maar ja, definitief by Lichtenburg is al voorraad. Ok, en mense wat julle soek aan taalte en waar precies is julle geleer? Kijk, ons is op 49 back en dan op die 14. Ja, so is af op die Pretoria of Terry Kreesdorp, Ventersdorp se kant toe. Al verby die oompie agter hom. Dis korrek, ja, waar die ou Transvaal Spears was. O, is dit die oorgevat waar Transvaal Spears was. Okay. So kyk maar net op die regterkant, as jy van Pretoria vir Ventersdorp toe ry, op jou regterkant die groot borde met die rooi engine bo op, jy sal sommer sien daarso. Dis waar ons is, die borde staal is daar, jy sal sommer die goeder sien uitgepak daar, baie lekker tak. Ja. So julle is almal asseblief welkom, kom kuier vir ons daarso en ons is in die area om besigheid te doen, ons is dis vir die ding, ons gaan bietjie maak aan die area, ja. Ja, nee. Okay, Rian, ek sê vir jou baie dankie. Baie dankie. En ek wil jou sê, maar daai lekker stem van jou, is dit nie uitwerk by Rokke, jy gaan jou by ontbytsake, lekker pos kan vat, jy moet ook net bietjie mooi skeer, en dan kan jy oorvat daar so, ontbytsake, maar is lekker met jou gesels, en sterkte met die Taalton. Baie dankie, Tinus, dis waardeer. Moet nie vir my wegloop nie. As hy raai het, Rian en Rokke hier so, lekker mense, en altyd mense wat lekker gesels, en vir Rokke is diens alles, so maak seker, jy kan kyk hier by JBH, hulle is hier by die Sandam saal, jy kan nie mis nie, dit is in die Klerksdorp kant, kan jy inkom, so maak seker, jy kom hier so by JBH uit, en gesels bietjie taffy, messy, en natuurlijk hier al die producte wat hulle self bou, tot die volgende keer, ons gesels oor 'n paar minute, weer met jou.